staan hier by die graf van twee prominente figure in die Rebord geschiedenis. Dirk Magistraat aan my rechterkant en kaptein Cornelis van Wyk, wat vir Hermanus van Wyk opgevolg het as kaptein van die Rebordpasters. Kaptein Cornelis van Wyk is hier te rustig gelê. Sy vrou echter is op 'n plek naam van Garries te rustig gelê. Nou, Garries was die plaas van kaptein Cornelis van Wyk. En die belangrikheid van kaptein Cornelis van Wyk is seker die feit dat hy die kaptein was van die Rebordpasters in die tyd van die Samkobus oorlog, met ander woorde die Duitse koloniale tydperk. Een mens kan jou indink dat hy in kaptein Hermanus van Wyk se voetspore gevolg het, dat hy die voorbeeld gevolg het van hom. Alhoewel hulle nie werklik baie skool gehad het nie, was hulle se grootste wapen die inspirasie van die God van hulle voorvaders. En daarom kon hulle verskeie ooreenkomste beding het vir hulle mense. Tijdens hierdie oorlog het kaptein Cornelis van Wyk en sy voorleier met die naam van Jack, hy was 'n namme gewees, deurgereis na Babes Bay om met die generaal van Suid-Afrika te gaan praat om hulle te kom help teen hierdie oormag van die Duitsers. Maar op pad terug huis toe is hy vrou en kinders aangeval, van sy kinders en ander familielede het gesnevel onder die Duitse geweervuur. En hulle was op soek na hom as leier, maar hy kon hulle ontwyk te Perth. So dis baie belangrik dat ons na hierdie leiers van ons opsien. Net soos kaptein Hermanus van Wyk op 'n jeugdige ouderdom van 33 jaar as kaptein gekies is. Vra mens jouself die vraag af, waar is die jongelinge? Waar is die nuwe generasie van leiers? Hierdie manne het vir ons 'n beter môre beding, en nou is dit ons kans om 'n beter môre vir ons mense te beding. Rebord het 'n klompie gemeenskaplike vyande, in die vorm van armoede, in die vorm van droogte, in die vorm van morele verval, dwelms, wat verkoop word onder ons jeugdiges. Om nie eens te praat van hierdie virus wat hulle noem COVID-19 nie. Dit moor ons mense uit. En dit sê vir ons dat ons, soos ons voorouers, bijeen moet kom in hande vat en hierdie gemeenskaplike vyand aanvat. Eenheid is die wagwoord. En dit is die prioriteit van my, wat sal staan as kaptein tydens hierdie komende kapteinsverkiesing. So ek wil u aanmoedig, jongelinge, die nuwe generasie, kom vat hande saam met my. Ek is bereid om voor te stap. Kom stap saam met my en ons beding 'n beter môre vir ons kinders en ons kindskinders. Ja, ek het vir u genoem dat kaptein Cornelis van Wyk begrawe is in die ou begraafplaas. Sy vrou, Sarah, op Garries. Maar net langs die begraafplaas, langs die graf van Cornelis van Wyk, is die oorblyfsels van 'n muur wat gebou was. En die doel van hierdie muur was gewees 'n skeidsmuur tussen die grafte van die Pasters en die grafte van die Namas. Hier langs my staan ons nou by die grafte van die vaders van die Katolieke Kerk en net aan die agterkant van die nonne. As ons 'n bietjie weswaarts beweeg aan die einde van die begrafplaas, dan sien ons die Duitsers wat gesnevel het juist in hierdie Duitse koloniale tydperk, meer spesifiek tydens die Samkobus oorlog. Wat sê ek vir u? Hierdie skeidsmuur is niks anders as bewyse van die Odendaal plan, die apartheidsbeleid van Suid-Afrika.
En dis juist teen hierdie apartheidsbeleid wat ons op mense reeds in Suid-Afrika teen beklei het. En toe weer in Suidwes-Afrika of dit Suidwes-Afrika. En dit is waarom ons mense in opstand gekom het teen die Suid-Afrikaanse regering. Omdat hulle 'n beter môre wou beding het. Omdat hulle in harmonie wou leef met almal. En dit sê vir my, dat as hulle dit kon reggekry het, kan ons as die jonger generasie dit ook regkry. Ek dank u.